In 'n elektrolitiese sel? Die korrekte antwoord is A. Is die anode die positiewe elektrode. Elektrolitiese selle, laaste vraag, tyd is min, wat onthou jy? Paniek. Positief is die anode. Met ander woorde, A is die korrekte opsie. Kom ons kyk na ons drie verkeerde opsies. Opsie B vind oksidasie by die katode plaas. Nou, hier is jou vriende. Anox, anode oksidasie en red cat, reduksie by die katode. So B is verkeerd. Jy moet of sê oksidasie vind by die anode plaas of jy moet sê reduksie vind by die katode plaas. Maar B is verkeerd. As dit kom by die vloei van elektrone, onthou anox chases after the red cat. Met ander woorde, elektrone vloei vanaf die anode, nie die katode nie, na die katode, nie die anode nie. Met ander woorde, daardie twee moet inderdaad omruil. Hierdie is verkeerd. En opsie D, neem die massa van die anode toe. By die anode vind oksidasie plaas. Met ander woorde, die metaal word geoksideer tot metaalkatione en dit beteken daar is 'n afname in die massa. Met ander woorde, D is verkeerd. So in 'n elektrolitiese sel gaan die massa van die anode afneem en die massa van die katode waar reduksie plaasvind, gaan wel toeneem. In 'n elektrolitiese sel is die anode die positiewe elektrode en dit is opsie A.